Goeiemôre Suid-Afrika, maandagmiddag 1500 op die 6 April. En ons gaan voort met die oorlog in Iran. Op die oomblik is daar groot onsekerheid in Iran se omgewing in terme van hierdie deadline wat vanaand middernag in Iran aankom. 9 ure is oor op hierdie deadline, dan is die deadline verby. Maar daar is groot samesprekings aan die gang op die oomblik. Pakistan het uitgekom met 'n plan wat hulle het met wat onderhandelings bemiddel vir al twee lande of al twee kante, en hulle sê hulle het 'n baie sterk vermoede dat daar kan dalk 'n ceasefire kom vanaand nog tussen die twee groepe, maar ons sal nog sien. En dit hang af hoe sterk Iran se samesprekings gaan en wat hulle gaan opgee. Maar intussen gister is die IRGC se intelligence chief, hy is doodgeskiet in 'n airstrike gisternag en vanoggend. So hy is die tweede in charge gewees van die land, omtrent die tweede in lyn. En so top ouers weer uitgehaal vanoggend. En ons gaan nou sien wat kom van die samesprekings daarna. Weet nie of hy 100% deel van die samesprekings was nie, maar hy is die intelligence guy wat al die intelligence bymekaar het en die oorlogbeheer van Iran se kant af. So dis wat staan. Intussen is daar steeds het daar vandag een ballistiese missiel van Israel deurgekom en Haifa plek getref. Daar's 2 mense dood daar en 'n paar beseer. Populasie area in 'n woonstelblok ingegaan. Dis mos maar wat Iran doen, skiet net hulle missiele in woonstelblokke en populasie areas in. Een het deurgekom en daar getref en daar skade en daar's 2 mense dood. Nou is daar nog steeds baie valse inligting wat uitkom na die rescue van daai 2 vlieëniers van die F-15 wat afgeskiet is. Eers het daar baie inligting uitgekom en daar is kommentators wat daai video's gebruik het as bewyse dat Iran Kamsdag die tweede vlieënier gecapture het. En toe kom hulle later agter nee, dis ou video van lank terug en valse inligting. Nou intussen is daar ander valse inligting wat uitkom. Iran claim nog steeds hulle het die 2 C-130's afgeskiet wat deur die Amerikaners self opgeblaas is. En as jy kyk na die video materiaal wat Iran het, dan gee hulle eie game weg. As jy die foto's en die video kyk van waar die wrakke van die C-130 lê, spesifiek die 1 C-130, 2 van die engines lê langs mekaar, dis die 2 wat by mekaar sit aan dieselfde kant van die vlek. Die props is mooi reguit, hulle is nie gebuig nie. As jy kyk uitzoom, buite om die brandkoolplek lê die stukke vliegtuig oralste rond, reg rondom, 360 grade om die brandkool. En dis 'n ontploffing van binne af wat dit veroorsaak het, van 'n stilstaande plek. Ek was al by 'n paar lugongelukke, vliegongelukke betrokke, vliegtuie wat in die grond ingevlieg het en so aan, en afgeskiet is. Een wat afgeskiet is, ander wat in die grond ingevlieg het en ongelukke gehad het. En die patroon is altyd dieselfde. As 'n vliegtuig van bo af val, afgeskiet, aan die brand geraak, engine failure, doesn't matter wat die reason is nie. Die patroon is dieselfde. Jy sal sien daar's 'n impakpunt en dan strooi die stukke wat afbreek vorentoe in die rigting van die vliegtuig gevlieg het. Hy gaan nie mooi een plek in die middel lê en alles reg rondom hom in stukke nie. So daar's 'n impakpunt op die grond, veral soos daar wat daai is sanderige woestyn, daar's nie eens 'n gat nie. Daar's net 'n brandkool en dan los stukke wat reg rondom hom lê. Baie duidelik 'n opblaas van binne af, hy's van binne af opgeblaas terwyl hy stil gestaan het. Die ander ding is met prop engines soos dit C-130. Daai prop spin nog steeds, al het die engines gefail. Weens die wind wat deurgaan, hy prop spin nog steeds, en as hy die grond gaan tref, dan buig hy al die props om. En hulle is mooi stryd nog. So jy kan sien, daar het dit nie eens gedraai nie, en hulle het nie vorentoe beweeg nie. So ongelukkig vir die Iraniërs, hulle probeer, maar daar's ongelukkig mense wat weet hoe 'n impaktsone moet lyk van 'n vliegtuig wat van die lug afkom en geval het. Dan is daar ook 'n foto van iemand geplaas het van in die wrakstukke is daar 'n kop, skal, kopbeen en goed wat hulle gesien het, so daar's definitief mense dood. Nou ek weet nie of die mense wat dit sien, verstaan seker nie van counter-ent nie. Dis baie maklik vir enige iemand, vir die Iraniërs,
om 'n fake of 'n regte kop, skal of iets wat geburn het, want hulle het baie van dit wat rondloop op die oomblik na strikes, daarin te gaan neersit en dan die foto neem en sê kyk die pilots wat hier die binnekant nog steeds lê, ons het hulle afgeskiet. Mense wat dit nie kan sien, is 'n intelligence level is nie regtig baie hoog nie, want dis wat jy met counter-in doen. Jy maak 'n storie op en jy sit dit uit. Soos hulle die storie opmaak van die afskiet, so kan hulle die storie opmaak van daar's lyke daar binne. Jy gaan sit dit net op en dan staan jy terug en neem jy dit af. En jy plaas dit op die internet en daar's baie gullible mense wat dit net gaan glo. Selfs soos die mense wat net geglo het, die pilot was gecaptured deur die Iraniërs. So, dis maar nog steeds, daai goed gaan ons nog steeds voorheen sien, die vals informasie en so aan. Soos ek gesê het, die opbou is vir vanaand 9 ure, dan is daai sperdatum verby, dan gaan ons nou groot maraka sien, of 'n ceasefire. Want Pakistan claim, dat hulle is die bemiddelaars tussen die Amerikaners en die Iraniërs, hulle claim hulle is redelik sterk, met 'n voorstel vir 'n ceasefire. Vir die Iraanse kant hoop ek hulle kom daarby uit by die ceasefire, maar as hulle nie wil luister nie, en dan moet hulle maar vir hulle kry wat na hulle toe kom. So dis nou vir vandag, Monay Botha, korrespondent vir Koepel TV regstreeks uit Nashville. Geniet die dag.